Daai tyd van die jaar, almal is al so half en half met vakansie. Toe maar, ons is ampertjies daar. Wat se tyd is dit? Kreatiwiteit. Hallo julle, ek is Karla en dis tyd vir 'n hoedtekkie sessie. Dis amper Desember en voor jy jou oë uitvee, sit jy lekker om 'n etenstafel saam met skoonma. Ag, lekker. Kom ons face it, blomme is pragtig. Blomme. Susan, waar is die blomme? Blomme is pragtig, maar duur, hulle verlek na 'n week. Presenting die vir altyd blomme. Susan het hierdie pragtige blomme. Susan, die blomme. Wat sê? Okay, nee, wag. Nee, okay, dit pas. Susan het hierdie pragtige blomme vir ons gesny op ons lasercutter in ons werkswinkel. As jy nie 'n lasercutter het nie, link in description. As jy hom self gesny het, het 'n bietjie oorgebrand, vat net 'n nat lappie, nie te nat nie, en vee af. En sien daar. Wat ons volgende kort is 'n mooi fles. Susan, fles. Nee. Susan, die fles. Dankie. Jy kan enige fles gebruik. Ek het hierdie verskriklike mooi ene gekry by ons kunswinkel, maar jy kan 'n ou mayonnaise bottel vat, pickle jar, whatever floats your boat. Die geheim van die vir altyd blomme is hierdie dingetjie. Wat is dit? Dis 'n sirkeltjie wat mooi binne die nek van jou flessie pas met gaatjies in sodat jy jou blomme mooi kan spasieer. Jy haal jou dekseltjie af. So hierdie sirkeltjie moet so 'n millimeter of 2 kleiner wees as jou flessie se mond. Plaas hom mooi in die flessie en maak seker hy sit lekker styf. Vandag het ek 'n verskeidenheid blomme gekies, maar as jy byvoorbeeld net proteas of net sonneblomme wil doen, gaan kyk gerus op www.hoedtekkie.com en loer na ons verskeidenheid blomontwerpe. So ek hou van die korter blommetjies voor, maar soos ek sê, jy kan hom doen net soos wat jy dink mooi is. Peony. Hier is ons poppy. Ons ken nie die een se naam nie. En dan daai enetjie. Wat sê? Eat your heart out, skoonmom. Lyk dit nie mooi nie, Susan? Pas hy.